Now, did you know this, that across South Africa, over 2 million people suffer with disabilities? And this young man over here is doing his part to change our rainbow nation for the better. His name is Luan Rulofse, and he's 18 years old. And what he's just done is extraordinary. He's walked 250 kilometers, all in the name of raising money for children who desperately need wheelchairs. And he's doing this through the Kaylee Foundation. And he's here to tell us a bit more about his wonderful story. Bra, hoe gaan het met jou? Nee, het gaat lekker met jou. Is je benen al reg? Nee. Of is nog pap? Hulle is nog pap. Ik was eerst gisteren, ik het eerst gisteravond klaar gemaakt. Hulle pijn nog. Ik sukkel om te loop weer. Ik ken je niet eerst, maar ik is ongelooflijk trots op jou. Baie dank je. Vertel een beetje, hoe kom jy besluit om hierdie hele ding te beginnen doen? Toen ik geboren is, is ik geboren met een extra toon op elke voet. Mm-hmm. En een extra vinger op elke hand. En vingers was vast aan elkaar en mijn toon is vast aan elkaar. Toen moest hulle al van kleins af, van baba tijd af, moest ik geopereer word. En hulle het die groot tone afgesny en hulle het my extra vingers afgesny en my vingers gesplit van mekaar af. Ja. En my tone is nog steeds vast aan mekaar. Maar toe dog hulle, okay, dis nou voorbij. Maar toe ek in graad 3 kom, toe besef die dokter as so 'n been in my voet, wat soos in die middel van my voet sit, wat nie wil groei nie. En dit het veroorsaak dat my voete net nie wou aan groei nie en dit het my balans een bietjie afgegooi en een bietjie pijn in my voete veroorsaak. So, toe besluit die dokter om pinne in te sit, te opereer. Ja. 8 pinne in elke voet en dan elke dag was daar so 'n draai dingetjie wat jy moet draai en dan spreid dit soos 'n halve millimeter verder uit mekaar uit die pinne. Ja. En so groei my voet. En in daai 6 maande was ek in 'n rolstoel na die operasie, want was al twee voete gelyk. Ja. En ek het net gedink, ek is bevoorreg genoeg om die regte goed te kan bekostig om in 'n rolstoel te wees en ek het die beste ondersteuning. Want ek denk, mense wat het nie kan bekostig nie, hulle lewe kan nie so normaal wees en hulle kan nie hulle lewe geniet nie. Ja. Terwyl ek kon, want ek het die regte hulp gehad en ek is bevoorreg. Ja. So toe denk ek net, hulle nodig hulp. En daarom toe besluit ek om die Kaylee campaign te support, te ondersteun. En te loop vir donasies. Ja. En deur dit dan gaan ek op die einde vir die Kaylee campaign die geld oorhandig, sodat minder bevoorregte mense nou die geld kan kry om beter rolstoele en beter goed te kry vir hulle, om hulle lewe net meer maklik te maak, dat hulle normale lewe kan hê, soos ek en jy. Ja, en dit terwyl ander 18-jariges vakansie gehou het, nee. Dis ongelooflik. Ja. En jy het gestap van Streysbaai tot in Big Bay Eden. Hoe lank het gevat? Dat is 7 dagen gevat. 7 dagen lang. Geen wonder, jou been is nog een beetje lam daarvan. En wie was saam met jou op hierdie hele... My familie was heel tyd daar vir my elke dag. En my familievriende, al my vriende was daar om my te ondersteun. En selfs die mense wat nie daar was, soos my hoërskoolstaanwerkse onderwysers en die leerders het vir my op Facebook motiveringsboodskappe gegee. Ja, ja. En die onderwysers het self vir my ge-WhatsApp en gesê, good luck en hou been hou en sulke lekker ding. So sal jy sê, hou been hou. Maar jy het 'n reuse bedrag geld ingekry. Wat gaan gebeur met die geld en wat beplan jy om te doen na matriek? Want jy het nou, ek dink, 'n baie goeie platform vir jouself geskep as iemand wat liefdadigheidswerk doen. Is daar iets in die planne? Maar ek het 'n paar drome. My eerste droom is eerstens om ingenieurswese te swat na skool en net sukses te behaal in my graad. En dan wil ek ook graag my eie campaign stig, saam met 'n paar van my vriende, wat ook 'n passie het vir liggaamsbou, bodybuilding. Mm-hmm. En ons het gedink aan bodybuilders breaking boundaries. Okay. En dan kan die campaign redelik uitgespreid wees, het kan bodybuilders breaking boundaries with anti-bullying, with wheelchairs, of enig iets soos dit, so dit kan groot versprei. En ek het ook selfs gedink om, soek wanneer ek 22, 23 is, vir meneer Suid-Afrika te probeer gaan en net te kyk waar ek kom. Daar sê, hoorie, ek dink ons is allemaal baie, baie trots op jou, baie geluk. Baie dankie. 50,000 rand later, wow, it really, really shows you, it doesn't matter how old you are, where you come from, you can really make your own difference in every single way possible. Luan Rulofse, remember that name. Oh, Ewan, what do you think of this extraordinary young man?